Groot is nie, maar en dan verdeel net as ons elkeen 86.400 rand 'n dag kry. Jy kry dit net, daar's nie iets daarmee gaan doen nie, dit is jou. Elke nuwe dag, die volgende dag, verval die vorige dag se geld en die dag op 'n dag is dan nuwe 86.400. So wat gaan ons daarmee doen? Ons gaan ons natuurlik alles elke nuwe dag wil opgebruik, want dit is elke dag vir ons nuwe. Nou, ons elke nuwe dag 86.400 sekondes. En ons gebruik nie daai tyd of nie, ons daai sekondes gaan, want elke dag is dan nuwe. En dit was nog 'n video van ons nie tyd mors nie, maar ek dink ek kan ons net gaan en daai elke tyd vat en dit vir die Here gee, en ons elke dag is dan nuwe, ons kan elke dag nuwe tyd vir die Here gee. En ja, dit is daar nie. Amen.